Die Here Jesus doen, dan God het hom en kan nie sê kom soos ek kom daar nie. Wat wil jy? Hulle dink jy is man, Here Jesus Maar wie is 'n dan? man, Wys hulle is 'n Kyk man. hierso. Hulle wil die Here Jesus doen, dan God het hom en kan nie sê kom soos ek kom daar nie. Wat wil jy? Hulle dink jy is man, Here Jesus is 'n man. Wys hulle is 'n Kyk man. hierso. Wat taal kan jy praat? Wat taal kan jy praat? Sewe. Sewe. Wat die taal is hy? Tswana, Tlhakwana batla go bua le wena. Xhosa izapha funa ngithetha nawe. Zulu hosa lapho funa ngikhuluma nawe. Awe. Engels come here I want to talk to you. Yes. Afrikaans kom hier kon sien plaas van jou. Eh. Nama ka kwa sasancane. Damara ka sata midire. The sewe. The sewe. Ngakwa sasala bangqa lo sintsela ka sanqa la ka mbatho ka nqa. Yes, se ka dia kon sien die. So jy ou dompo se wat die leber rondloop. Nee jong. Dis Kyk slim. my moet jy weet wat ek praat. Dis slim maar. In wiens omstandighede buite my kon sien se beheer. Het ek nie op A die lewe teruggeneig nie. Nee jong. Ek het gesit dat jy geluister wat sê hy kom sien onderwyser. Ek sê kom hier. So ek moet vir 50 rand doen. Nee, 50 my bra, jy is maar net so wees ons laat net vir ons op plat kom sien te dink op hè. So I'm just gonna take it real slow and explain this to you really, really slowly. Kyk jy my bro, my naam is Theo. Okay? Theo Gordon, dis ek. Aisha is 'n queen. Die hare hang ek in my kas die helfte aan. Okay, bye, thank you. I Ek staan mos nou daar by Spa man, joh. Maar nou, maar jy het my mask op my gesig. Nou staan ek by Spa, nou wil ek mos nou krag koop en mos nou airtime gou koop vir my bento. Maar hier kry ek mos nou 'n hoes man. En ek sê vir myself, ek kan mos nou nie hoes nie, aan die mense dink ek het die coronavirus. Want het voel so koud hier in my keel toe mos man. Ek sê, oei, julle, hoe nou? Ek dink het maak net so. Ek sien die man move 'n bietjie terug wat hy hoor ek maak. Maar ek het die mask op, ek sê o, Here, die hoes wil nou uitkom. Ek krap in my sak, ek kry so lekker in my sak. Ek druk gewoon hy lekker in my mond. Maar ek moet so die hoes knyp in my keel. Ek sê o, Here, as ek aan nooit gaan pas, dan gaan hulle my nou hou. Dan gaan hulle my nou vat vir 'n test vir coronavirus. Ek sê o, Here, wat ek die lekker Ja, klaar gesê, gaan dus die hoes sommer weg. Toe dink ek, jene, imagine ek het nou net gehoes. Dat die mense nou regtig gedink. Wat nee? Die man, fucking, I'm gonna tell my brother, I have two brothers, one's a Springs and one's a Scombizo. Ja broer, My whole family goes sit up your with your, if it wasn't for your ass, I wouldn't even notice you. The big stick on my coat, your Your klein tolly. That's my bag again, your puss. I'll hit you with a pad so you puss. Kari pa Kayla toe. Ja Kayla. Ja pa, ja pa, ja. Dis driver, hoeveel is die taxi? 10 rand, 10 rand, brother, 10 rand. En my klein dogtertjie, sy het ook 10 rand. Ja, hy moet daar wat ek gedink. Hy sit nou op 'n seat. 10 rand, 10 rand. Hier is vir twee driver. Okay. Ai, ek is jammer hoor. Julle wonder seker hoekom het ek nou hierdie swys brille aan. Nee. Maar my was nou daai brikligter by. Nee, ek is baie moeg. Ek is baie moeg, baie moeg. Anyway, ek wil net iets uitvind. Das hier die oom, die man. That's 'n man met die taxi associations en goedjies wat by ons stelt is. Ja, dit is duidelik die man is by ons stelt omdat die traffic cops taxis aftrek wat overloaded is. Hy het nog nooit gesien dat 'n traffic cop 'n vliegtuig aftrek wat oorlaai is nie, nie. And so I want to know where do they stop? In where how do they determine that plane is overloaded? Do they let the people out of the plane? Cyril, are you seriously telling us that there's no more cigarettes allowed? I mean, I'm not an adult, but I'm asking for someone who's next to me. But Cyril, we really need to do something about lockdown. Kyk, het sy minister van nuttelose inligting. Sy wil regtig hoor nie. Want dis wat sy is, sy's 'n minister van nuttelose inligting. Sy kom praat van 'n zol en put the slawe onder pype. Is sy hou die twak weg laat ons moet slawe onder pype. Verder maak sy nuwe no names. Sy het nou 'n nuwe Sassa. Sy het nou 'n nuwe jy, ek sien jy maak nogal die season nou 'n mental op. En half nou weet jy 'n Richmond, 'n Richmond wat ek nog al 2 weke rook, maar my bankstaat bly nog altyd dieselfde. Sy's regtig 'n minister van nuttelose inligting, man. Dis wat jy is, maar ek het besluit ek gaan my baby rook. Ek gaan my baby rook, want vir jou gaan ek 'n Gupta maak nie. Sy wil 'n Gupta wees. Maar ja, Mr. President, moenie na die vrou luister nie. Moenie na haar luister nie. Maar jy's net so, meneer president. Want vir wie gee al die lockdown? Kyk hoe drink Hilda en Mrs. J nou die aand op sit oosters. Hilda is so dronk, sy kan nie sy kar huis toe ry nie. Toe moet hulle een vir haar huis toe ry. Vir wie gee al die lockdown? Vir wie gee al die donderse lockdown, man? Mense op ses oosters kan drink soos hulle wil. Kyk, loop Taya na dinge se toe. Hulle drink juice aan sy juice fabriek en Hilda en Mrs. J sit sy vir hulle in hulle moere van en hier sit ek met 'n par aan my keel. Nee, dat werk nie so nie. Hou op, luister na jou minister van nuttelose inligting. Hou op, luister na haar. Sy wil 'n Gupta wees. Maak oop ons gereetjies en ons rook die land uit die kak uit. Ons rook die land uit die resessie uit, man. Maak net vir ons oop. Maak net vir ons oop, is al wat ek vir jou vra. Ek gaan my baby rook tot hulle die kak afhaal. Tot hulle die kak afhaal, sal ek my baby rook, want ek gaan nie langer weer vir hy entertain nie. Ek gaan nie meer langer vir maak oop, sit net vir ons asseblief by Spar en by Oka net 'n stuyvesantjie neer asseblief in ons rookie land uit die kak uit. Ons rookie land uit die resessie uit. Jy gaan jou kassie sal klomp geld dit maak net laat ons net rook asseblief. Goeienaand, almal, dis weer ek, Cecily van Viking. Ek wil vir julle sê dankie Bato, dankie Papa Saul vir daai 300 randjie. En ouers, ek wil vir julle sê dat as nie vir appelbier nie, vir pineappelbier nie, vir aardappelbier nie, vir lemoenbier nie. Dis nie tyd vir gemmerbier, dis nou tyd vir kos. Hulle het verloor, hulle het verloor. Is nie lekker nie. Ek weet hoe seer voel jy omdat hulle verloor het. Want is jou team. Is jou team gewees. Is hartseer gewees vir jou in jou hart en maar jy moet nie so hartseer voel nie. Jy gaan 'n heart attack kry. Man, Sê, nee. Sê. Ek sal baie kwaad raak wanneer manne miskien in graad 7 of graad 6 of 7 op die laerskool kom. En hy so spul soos hierdie kinders van vandag. Die God is hulle vir hom doodmoe. Doodmoe. Maar hy jongen, hy sal, God sal weet. Mami, op die ou einde van die dag kan 'n mens mos nie Ek het baie kwaad so. As ek net dink aan Nana, sal miskien ook so wees. By vry nou. Ja. Kyk jy hoe sleg is die vrou, die meisiekinders. En hulle is so harig gehad soos môre die hele dag. Nou wat sal mami nou dan maak? Oh, en dan sal sy seker ook mos nou kwaad raak vir my. Maar ek sal vir haar sê jy's 'n teef. Want ek daai jare al gesê het, ek sal vir jou moer maak. Wie sê mami sal so soveel krag hê? Ek sal seker nie meer lewe daai tyd nie. Maar ek het vir die mense gesê, as julle sien, Leila is so spul soos hierdie kinders. Dan slaat julle vir haar met die jong en al. Nou, hoe lyk dit dan nou ek is so dood? Jy is mos nie by die skool nie. Jy is mos nie by die skool nie. Maar sy sal nie nou goed te stry nie. O, Here. Ek sal vir haar openbaar.